Okay, julle, ons het 'n baie lieflike sonnige dag. Ons het nou lekker ontbyt geëet. En nou loop ons weer langs die strand af. Dis 'n lieflike dag en die water hier is lekker warm, hoor. So ons gaan eintlik lekker swem. Ek het al 'n paar snaakse goed gesien hierso, snaakse vrugte. Heel wat boude. Maar nou ja, dit lyk my is nou maar hoe dit nou maar gaan hierso. Maar ja, dis baie lekker hier, hoor. Baie lekker rustige atmosfeer. Ek dink die ouens het snaaks genoeg nogals nie 'n slegte lewe nie op 'n vreemde manier. Voel dit vir my hulle leef so van dag tot dag. So jy moet nou net vandag jou bietjie groente verkoop of jou twee sonbrille verkoop, dan is jy reg vir die dag. So dis 'n baie anderster lewe. Voel ek. Die ouens is baie chilled. Maar ja, baie lekker hierso. Ons loop hierso handjie aan handjie. So dis lekker, maar is baie goed om te doen. Allerhande feeste en goeders ook hierso. Daar kan ek nou weer sien is iets aan die gang. So hulle doen baie vir die toeriste, dis maar hulle ding, né. Right, ons gaan nou deurstap. Ons is op pad daar na die malls toe. En dan gaan ons nou daar vir ons weer so een of twee goedjies koop wat ons gister gesien het en net eers 'n bietjie wou oordink. Maar ons het nou besluit, ja, ons het nou gesien dis eintlik baie goed geprys hierso, so ons wil 'n horlosietjie gaan koop en sulke goedjies wat 'n ou nie in Suid-Afrika teen daai prys kry nie. So dis maar half die plan, sommer ook iets om te doen vir die dag. Maar ons het besluit om te stap. Ons sal miskien met die skootertjies terugkom. Kyk, hier is jou massage plekkie. So jy word sommer hierso vasgetrap op die strand. Maar ja, ek is maar versigtig. Alright, bye.